Vrouwen, wees onderdanig. Vrouwen, wees onderdanig. Bijbel sê vrouwens, die tekst daar, wees in julle mans onderdanig, dit wel soos aan die Here. God is teenwoordig. In 1 Petrus 3, verse 1 en 2 lees ons die volgende. Vrouwens, julle moet aan julle mans onderdanig wees. Die Bijbel sê, as daar van julle is met mans wat nie die woord van God glo nie, en die mans sien hoe God vreesend julle is, hoe voorbeeldig julle julle gedra, sal hulle vir Christus gewen kan word deur die gedrag van hulle vrouens. Kyk mooi na daai gedeelte. Hy sê, dit sal nie eens vir hulle nodig wees om 'n woord te sê nie. Dit is moeilik. In een van my gemeentes was daar 'n dame wat die gesindheid van die Here Jesus uitgestraal het as 'n dogter van God. Sondag na sondag het sy kerk toe gekom. En so 5 minute na die diens, dan begin haar man al die toeter buitenkant blaas. Dan skel hy op haar. Sy moet na huis toe kom, want sy moet vir hom kos maak. En so skellend as sy daar inklim, sy staan net op in die kerk, dan stap sy soos 'n ware dame by die kerk uit. Nooit haar man aangekla nie, nooit hom sleg gesê tussen haar vriendinne nie. Teenwoordigheid van die Here Jesus rondom haar is 'n vrou wat God baie lief gehad het, soos aan die Here. Ek wil 'n paar keer al gaan gryp het, maar nou ja, ek moet my maar inhou. Terwille van, nee. Dit het nie een keer gebeur nie, dit was my later verleentheid. Sy het besoekers om te hoor, skel hierdie ou. Een aand so 11:00 se kant kry ek 'n oproep. Dominee, jy moet dadelik kom. Jy moet dadelik kom, sê sy vir my. En my gees is oog sien ek waar hy al miskien aangerand het, want hy het baie gedrink ook. En ek so by die huis kom en ek maak die deur oop. Toe kyk ek in 'n gesig van 'n engel. Die mooiste glimlag van blydskap. En sy sê, dominee, my man wag vir jou in die kamer. Toe daar in die kamers kom, sien ek 'n man, 'n stikkende man wat ween voor die aangesig van God. En sy sê vir my, dominee, vandag moet ek die Here aanneem. Vandag het ek hom so nodig. En die kosbare voorreg gehad om hom na die Here toe te lei. En die vreugde gedeel met daai twee mense wat vir die eerste keer mekaar ontdek in die teenwoordigheid van God. En my mense het sit ek huis toe gery, ja, ek wonder hoe gaan hierdie ding hou. Ek ken ons vir drank. Ek ken ons vir alkohol. Daai man het elke jaar, op daai dag het hy my gebel en gesê, kan nie onthou. Ek is 'n jaar as ek nog hier. Ek is nog 'n jaar hier. Ek het al gisteraand gebel en toestemming gevra of ek hier getuienis kan gee. Ek noem ons nou nie name nie. Sê dominee, die laaste 15 jaar voor jy kom haal het, laaste 15 jaar van ons huwelik was hemel op aarde. Hemel op aarde. Wees gehoorsaam aan jou man. Jou getuienis is die belangrikste van alles. En onthou, soos aan die Here. Jy kan hier pyn hê. Hou jou oop die kruis en aan die Here. En ek weet ek praat baie maklik vandag. Ek het nie al die antwoorde nie. En daarom in die teenwoordigheid van die Here vanmôre, mag die Here vandag vir jou 'n spesiale antwoord gee ook daarvoor.